Mossel Bay Municipality het soortgelyk aan die Mossel Bay Sport en Rekreasiefees verlede jaar 'n kunstefees begin. Die naam het intussen verander na Mossel Bay Kunstemaand en dit begin op die 24ste Augustus en loop ten einde op Erfenisdag die 24ste September. Verlede jaar het die kunstegemeenskap omtrent gewoeker om hulle talente tentoon te stel. So ons is vandag bevoorreg om te gesels met Riska en Marguerite Hartzenberg, wat vir ons 'n bietjie meer gaan vertel oor wat in die beeldende en visuele kunste gaan gebeur by Kunstemaand. Baie welkom dames. Baie dankie. Dankie. Gaan julle so vinnig vir ons 'n bietjie meer van julle vertel en so 'n bietjie fokus op die tipe kunst wat julle bedryf. Riska, wat is jou storie? Ek doen met graagte. Ek is baie lief vir woorde en om met gedigte te woeker en te werk. En ek het eintlik na 'n manier gesoek om my woorde visueel uit te beeld en het toe in illustrasie in oorgegaan. So ek illustreer, ek doen digkuns, ek skryf ook liedjies en is lief om op te tree en musiek te skryf saam met my man. So ja, dit is so 'n bietjie van my storie. Dit is 'n bietjie, ek is seker daar is heelwat meer, want ek sien ook jou werk is ook hier beskikbaar in die townhouse waar ons dit nou verfilm. Ja, by die townhouse en ander galerye ook in die tuinroete is dit beskikbaar. En dit is vir my 'n absolute voorreg om iets wat ek by die huis gesit en teken het, weet ek kan deel met die res van die wêreld. So dit is regtig lekker, ja. Marguerite, ons weet jy bedryf 'n koffiewinkel, ook wat deel is hier van die Townsaals kompleks, net hier so agter ons rug. Vertel 'n bietjie meer van jou as 'n visuele kunstenaar. Dankie. Ek het, my agtergrond was meer grafiese ontwerp gewees. Ek was 'n inligtingsontwerper vir baie jare, freelancer. So ek kom meer uit daai agtergrond. Die visuele kunste, soos die skilder en die inkwerk en die waterverf en die lino en al daai goed wat ek voorheen gedoen het, het ek maar meestal as 'n stokperkie gedoen op daai stadium. En ek was nou vir hele rukkie bietjie onaktief gewees terwyl ek nou die koffiewinkel opgebou het, maar ons gaan weer daarin begin werk. So ja, intussen wil ons die gemeenskap by mekaar kry om hulle self ook uit te leef met wat hulle besig het. Dit was natuurlik eintlik 'n geweldige inspirasie verlede jaar toe die kunste so by mekaar gekom het. Ek onthou in Desember 2023 het ek 'n gesprek gehad met Maries van Skoor, wat ook een van julle medewerkers is en 'n groot rol gespeel het. En Marguerite is dan natuurlik was verlede jaar tydens die kunste tyd by mekaar komplek gewees vir baie van die kunstenaars, natuurlik ook nou deel hier van die Townsaals kompleks. Maar vertel vir ons bietjie wat het gebeur verlede jaar met verlede jaar se kunstefees wat nou genoem word Kunstemaand. Wat het gebeur onder die visuele kunstenaars in die dorp? Dit was nogal 'n uitdaging vir ons om by mekaar te kom. Ons het eerste by mekaar gekom by Marguerite. En dit was 'n uitdaging omdat die gemeenskap ken nie eintlik mekaar nie. So net om daai ding aan mekaar te sit, het 'n tydjie geneem. Maar toe ons nou eers begin om mekaar te leer ken en groei in ons gemeenskap, het daai Sinergie uitstalling toe plaasgevind op by NG Moeder Gemeente by die Klipkerk. En Marisna het eintlik maar daai hele storieetjie aan mekaar gesit en ons het geondersteun waar ons kon. Maar dit was 'n groot sukses gewees en dit was oor die 30 uitstallers. Het was regtig, hoe kan mens sê, 'n flamboyante fees van kuns. Mens kan eintlik nie dink daar is soveel talent hier in Mossel Bay en soveel mense wat woeker en werk aan dit wat hulle gegee is nie. Wat vir my toe ook interessant is, uitvloeisel daarvan was die art walk. Wil julle dalk 'n bietjie daaroor gesels en net vir ons kykers 'n bietjie vertel wat hoe dit tot stand gekom en waaruit bestaan dit? Is dit nog aktief en hoe kan mense dit nog steeds daaraan deelneem? Okay, die art walk het Maresna ook die punte mooi by mekaar gaan sit en ons het gesien dat die galerye nogal redelik naby aan mekaar is. So as jy die art walk gaan doen, jy kan 'n padkaart kry by toerisme en by ook al die galerye wat betrokke is, soos byvoorbeeld Marguerite is deel van dit, Townshouse is deel van dit, Maria is deel van dit, Riet is ook deel van dit. En dit is omtrent 5 km wat jy daai padkaart vat of
ja, die kaart vat en dan kan jy lekker rustig gaan stap, jy kan koffie drink, jy kan nuwe kuns geniet. So daai kaarte is beskikbaar en die mense kan enige naweek kan hulle dit gaan stap, ja. So die lekker daarvan is, dis iets, dis uitvloeisel gewees uit verlede jaar se kunstefees, julle visuele kunstenaars het regtig bymekaar gekom en iets gedoen vir die dorp wat ons nou weer kan aanbied om te sê dit is wat Mosselbaai inderdaad ikonies maak. Ek wil net noem dat die artworks wat ons nou van gepraat het, is nie 'n begeleide toer nie. Dit is wel iets waar jy kry die kaart en jy kan op jou eie tyd kan jy loop en die kuns gaan besigtig by die galerije wat op die artwork is. En ons is ook besig om, ons weet ook daar's ander galerije wat nou nie in die artwork noodwendig is nie, wat miskien 'n bietjie verder in Hartenbos is en so, maar ons is besig om te werk aan 'n plan om almal van hulle ook te akkommodeer in terme van om op die bewustheid van die gemeenskap te kom. Maar vir nou het ons die Mosselbaai roetekie en jy kan hem op jou tyd eintlik enige tyd kom doen. Ja. Wanneer jy wil, maar is op hierdie stadium onbegeleid en ek dink vir die kunstemaand het ons gepraat van ons wil moontlik iemand in die gemeenskap betrek wat die dolk begeleid, nie vir die kunstemaand. Ons is nog besig om te werk aan dit. Ja. Ons gaan nou by julle aanbieding vir die nuwe jaar kom, maar is eintlik wonderlik om te hoor dat die artwork so, dat het so goed gaan, dat het aangaan, dis volhoubaar, nuwe mense kan inskakel, en uit die aard van die saak, woon ons in die groter Mosselbaai, so daar is uit die aard van die saak ander plekke, wat dit dan ook verder kan ontstaan, en dis wonderlik dat julle ook die initiatiewe ondersteun, en ouens in die hand, wat dalk nie weet hoe nie. Nou, kunstemaand is voor die deur, die 24ste trek ons weg met die vaart, wat het julle visuele kunstenaars vir ons op die spyskaart hierdie jaar? Nou, ons wil verskrikkelijk graag weer een uitstelling, en ons het klaar, dit is klaar aan die gang, wat ons weer een uitstelling het by die moedergemeente, by die Klipkerk, en ons het fantastische uitstellers daar, Minda du Plessis, Elke van Eden, wat reeds ingeskryf het, en ons wil ook die van julle nooi, wat ook wil graag uitstel, daar is nog ruimte, en dit sal van die 4de tot die 7de September vind dit plaas, en hulle kan ons sociale media dophou net vir daai informatie of om in te skryf, ons het 'n skakel wat jy kan invul om deel te raak van daai uitstelling. Nou, ek wil nou, dit is belangrik om te vraag, dit is nie dat mense net na die kuns kan gaan kyk nie, hulle kan actually hulle kaart saambring of 'n bietjie kontant, as iets nou met hulle praat, ja. Dis ons daarom ook belangrik. Die sociale media skakels, waarheen mense kan gaan, kan jy vir ons sê waar ons kan gaan loer? Yes, op Mossel Bay Visual Arts, op Instagram en op Facebook, en ons het ook 'n WhatsApp community groep, wat hulle, ons sal daai skakels is op ons sociale media beskikbaar, so hulle kan net op dit klik, en as hulle sukkel met tegnologie, en dit is nou nie 'n wêreld wat hulle meer gemaklik is nie, kan hulle ook Marguerite, 'n koffiewinkel besoek, en daar sal die personeel is allemaal bewus, en kan hulle help, om hulle nommer en naam en goedjies daar vir hulle te gee, op daai WhatsApp kommunikasie te kom. As daar visuele kunstenaars is in die dorp, wat dalk nuwe intrekkers is, of iemand wat dalk skielik ontdek het, hulle het 'n kunsttalent wat onder die stof gelê het vir baie jare, en hulle wil uitreik, 'n bietjie leiding hê, miskien dalk skakel met kunstenaars, hoe kan hulle by julle uitkom, en hoe kan hulle met julle kontak maak? Riska het nou baie mooi genoem van al die skakels wat beskikbaar is, die my koffiewinkel Marguerite Art Café is soort van die, ek wil nou nie sê die hub nie, want daar is baie ander kunstplekke wat ook al die inligting het, soos wat ons het, maar as jy enige vrae het, kom maak 'n draai by Marguerite Art Café. Ons is hier reg langs toerisme en langs die tussen die toerisme en die townhouse, en my kelners en my staf, my mense weet precies wat aangaan, en hulle sal vir julle mooi kan, ons gaan julle details vat en ons gaan julle mooi kan help om in te skakel. Ek verbeel my, julle het net nou voor ons ingekom het iets genoem van 'n wit olifanttafel wat by die Sinergie gaan wees. Nou, ek is nogal so ou wat graag snuffel. Wat is die idee van die wit olifanttafel? Julle het nie uitgebrei nie, hier is julle kans. As julle nou deel word van ons gemeenskap, op WhatsApp het ons 'n hele paar, ek weet mense hou nie van groepiekies nie, maar daar is baie groepiekies waar jy kan insluit, jy kan inskakel precies waar jy wil, daar gaan, ons gaan die lamppale toedraai, ons gaan
allerhande goed doen, maar een van die goed is dan nou hierdie wit olifant tafel. Minda du Plessis het haar hand opgesteek, sy is die voorloper daarvan, en wat die idee is daarachter is, ons weet, daar is, as jy 'n kunstenaar is, is daar altyd 'n kwas of 'n bietjie ver wat jy nie mee gebruik nie, of 'n esel of 'n canvas wat iewers rond staan, wat jy nie weet wat om mee te doen nie, wat al in jou garage staan, wat jy nie weet nie. So, ons nooi mense uit om, as hulle ekstra goed het, om het te skenk, en dan gaan ons daai wit olifant tafel se fondse weer in die kunste instoot in Mossel Bay. So die idee daarvan is dat dit dan terselfdertyd saam met die Sinergie uitstalling sal wees en die Sinergie uitstalling gaan in die hoofgebou wees en in die voorportaal gaan ons hierdie wit olifant tafel hê. So as jy wil begin met kuns kan jy daar kom shopping doen. As jy nie meer wil kuns doen nie kan jy goed net by ons vir ons kom aflewer en ja, word betrokke. Dit sal heerlik wees. Wat 'n wonderlike konsep, want kunsmateriaal is nie altyd goedkoop om aan te skaf as jy nie seker is dat dit is waar jy wil belê nie. So as mense nou skenkings wil doen, kan hulle weer net na Marguerite toe kom en dan verder daar details kry. Definitief. Minda du Plessis is die, jy kan haar kontak as jy haar nommer wil hê, kan ons dit vir jou gee. Maar die aflaaipunt is definitief Marguerite Art Café. En of sy kan het by jou kom oplaai as jy te veel het. Weet, ons kan een waantje ook reel as het nodig is. Maar ja, Marguerite Art Café is, ons die contacts is daar. So as jy enige vraag het, kan jy soontoe kom. Ons sal jou met liefde help. Dames, baie dankie vir die lekker gesels. Ek sien vreeslik uit om die uitstalling by te woon en dalk daai tafel te besoek. Mens weet nooit, ek teken vreeslik 'n mooi katte as vergaderings my verveel. Dalk kan ek 'n bietjie kyk of ek hulle nie slag kan verf nie. So dan was dit nou Riska du Plessis en Marguerite Hartzenberg wat bietjie kom gesels het oor wat visuele kunstenaars gaan aanbied tydens Mossel Bay Kunstemaand wat natuurlik die 24 Augustus begin en die 24 September ten einde loop. Al die skakels, al die nommers wat genoem is tydens ons gesprek hier, sal ons in die teksbox vir julle aandui, sodat julle kan kontak maak. Skakel asseblief ook dan in op kanale soos die munisipale Facebookblad, ook op Mossel Bay Toerisme, as jy wil weet wat gaan gebeur gedurende kunstemaand. Jy moet asseblief nie skroom om ons te kontak as jy 'n geleentheid het wat jy graag onder die kunstemaand sal wil bemark nie. Lekker dag.